Nee? Hy gooi ook lekker. Mens kry regtig moeilik lees. Nou sê ek hy gooi ook lekker net na 'n rekord. Grappie. As jy dit wil stapel, hier is 'n stapler, hoor. Okay, sjoes. Right, die eerste ene wat ons gister oor gepraat het, was die reguit lyn. En dan gewoonlik gaan ons van die reguit lyn na die parabool toe, maar ek gaan nou net eers die parabool op ys sit. Okay, ons gaan nou eers na die hiperbool toe. Right, so die hiperbool is die volgende wat jy vir my skryf. Okay, die hiperbool se standaardvorm is y gelyk aan a op x plus p plus q. Weereens, dit kon ook gewees het g van x gelyk aan a op x plus p plus q. G is dan net sy naam. Okay, hoe weet jy jou vergelyking is 'n hiperbool as jou x is jou noemer? Moenie vaskyk in 'n breek nie. Mens kan 'n breek kry wat 'n reguit lyn ook is, maar hiperbool weet jy jou x is jou noemer. Hy's onder. Right. 'n Hiperbool het altyd 2 asymptote. 'n Asymptoot is gewoonlik wanneer mense hom op 'n skets het, is dit 'n stippellyn. En dis 'n waarde waarna toe jou grafiek neig, maar hy mag hom nooit raak nie. Okay. So jy gaan 'n stippellyn hê en dan gaan daai lyn al hoe nader aan hom, maar hy raak hom nooit en hy gaan ook nie oor hom nie. Okay. Nou die 2 asymptote, dis die 2 belangrikste goed van die hiperbool. Is hierdie p en q waarde. Okay, nou luister gou mooi want dit is partykeer 'n bietjie moeilik om te verstaan. So ons het by die reguit lyn gesê q is die vertikale translasie wat hy opgaan, né? Nee? Nou q is nog steeds die vertikale translasie van die hiperbool. Maar kyk gou hier, as ek 'n lyn moet hê wat 'n grafiek opskuif, kan die lyn mos nie, dit kan mos nie 'n vertikale lyn wees nie. Hy gaan niks kan opskuif nie. Die vertikale translasie is 'n horisontale lyn wat op en afskuif. Okay, so moenie dat die bewoording jou confuse nie. Right. Dis 'n vertikale translasie, maar dis 'n horisontale lyn, so 'n lyn. Hy skuif hom vertikaal op en af. So kom ons skryf hom net gaan hier, ons ken vir q, dis kom ons hom eers skryf. Hy is weer eens die vertikale translasie. Maar in die hiperbool is dit die horisontale asymptoot. Kyk, so die horisontale asymptoot, ek dink julle het dit by analities gedoen verlede jaar in graad 10, waar julle horisontale en vertikale lyne gedoen het. Nou, ek onthou toe ek op skool was, is dit vir my altyd bietjie confusing, want as jy so 'n horisontale lyn sien, dan dink jy aan die x-as. So reg. As jy so 'n lyn sien, dan dink jy aan die y-as. Maar so 'n lyn, 'n horisontale lyn, is y gelyk aan die getal. En so 'n lyn, 'n vertikale lyn, is x gelyk aan die getal. Nou hoe ons hom altyd onthou het, is jy moet gaan kyk watse as jou lyn sny. So 'n horisontale lyn, hy sny mos die y-as. Daarom is dit y gelyk aan wat ook al die getal is. Vertikale lyn, hy sny die x-as. Daarom is dit x gelyk aan wat ook al. So 'n horisontale asymptoot, sy vergelyking gaan altyd wees y gelyk aan q. Dis die eerste asymptoot. Die tweede asymptoot kry ons van p af. P is die horisontale
horisontale translasie. Maar dit is die horisontale translasie, een wat om links en regs skryf, so dis die vertikale asymptoot. Alright. Maar sien jy, kom ons kyk gou na die standaardvorm. Sien jy waar is ons y en waar is ons q? Soos ek daai deel ignore is y gelyk aan q. Nou q het altyd te doen met y. Maar p het altyd te doen met x. Maar sien jy p en x is nou aan dieselfde kant. As jy hom in 'n vergelyking wil sit, is hulle saam aan dieselfde kant. En dis 'n probleem. So daarom, wanneer ons met p werk, en dit is die geval by die hiperbool, die parabool, almal, het ons x plus p gelyk aan 0. So om x en p alleen te kry, gaan x gelyk wees aan minus p. So p gaan jy altyd as 'n negatiewe waarde gebruik. As ons staan x minus 5, so p is ons nou minus 5, dan weet jy p is eintlik plus 5. Right, want hy moet na sy eie kant toe gaan. Right, jy gebruik hom as plus 5. So die vertikale asymptoot gaan ons gebruik as, sy vergelyking is, x gelyk aan minus p. Okay, die hiperbool het nog simmetrie asse, maar ek gaan nie nou by hierdie deel oor die simmetrie asse praat nie, ons sal weer daarby kom. Dan gaan ons by die eksponensiële funksie kom. Ek gaan hierdie kant skryf. Alright, die eksponensiële funksie se standaardvorm is y gelyk aan, en let gou baie mooi op, dis a, b, x plus p plus q. Het jy so klein spasie om nog iets by die hiperbool te skryf? Waar is dit langs aan? Ek wil net gou terug gaan soontoe. Ek het vergeet om a so goed te skryf. As a positief is, positiewe a, gaan jou hiperbool in die eerste en die derde kwadrant wees. As a negatief is, gaan jou hiperbool in die tweede en die vierde kwadrant wees. Okay. So by die reguitlyn was a mos jou gradiënt, en ook as a positief is, dan is dit 'n stygende grafiek, as a negatief is dit 'n dalende grafiek. By die hiperbool, as a positief is, dan is hy in die eerste en die derde kwadrant, as a negatief is hy in die tweede en die vierde kwadrant. Hy beïnvloed ook sy gradiënt, as ek dit so kan sê, of sy helling, nie sy gradiënt nie, meer sy helling. So of hy nader aan die oorsprong is, daai blokkie, dit is nou nie meer op nie, of hy so nader is, en of hy verder van die oorsprong af is. Dit doen sy al op, maar jy hoef nie eers dit te teken nie, want daar's niks wat ons kan help met dit nie. Die belangrike ding van a by die hiperbool is positief 1 en 3, negatief 2 en 4. Right. Eksponensiële funksie a. A is weer eens hoe styl hy op of af gaan. Weer eens iets wat ons nie kan help nie. Maar 'n positiewe a beteken jou grafiek is bo die asymptoot. Ons gaan nou kyk na sy asymptoot. En 'n negatiewe a beteken hy is onder die asymptoot. Nou hierdie eksponensiële funksie het ietsie wat ons ander grafieke nie gehad het nie, 'n onbekende. En daai onbekende is b. Right. Nou b het 'n baie belangrike werk en 'n baie belangrike effek op ons grafiek.
B is jou basis. Nou gaan nou vir jou wys op die rekenaar op die program wat die grafieke teken, maar ek wil net hê ons moet dit nou hierso neerskryf. As B, kom ons sê net gou hier, A is nou positief vir die volgende 2. As B groter is as 1. So met ander woorde, hy is 2 of 3 of wat ook al. Kom ek sê net gou vinnig, as B1 is, hy kan nie 1 wees nie, as B1 is, dan gaan jy net 'n reguit lyn hê wat 1 is, want 1 tot die mag enigiets is net 1. So, 'n eksponensiële funksie met B gelyk aan 1 is useless. So, hulle gaan baie keer langs die funksie vir jou sê, met B nie gelyk aan 1 nie. Okay. Of gelyk aan 0 nie. As hy 0 is, bestaan hy ook nou nie. Right. Maar dit beïnvloed nou nie regtig wat ons hier doen. So, as B groter is as 1, hy is positief, so hy is bo die asymptoot. Dan gaan jou grafiek styg. En hierso kom die confusion gewoonlik in met eksponensiële funksie. Die van julle wat laas jaar by my klas gehad het, ons het ook hieroor gepraat laas jaar, ek weet nie of julle kan onthou nie. Maar as B groter is as 0, maar kleiner is as 1. Met ander woorde, hy's 'n breek, so 'n half of 'n kwart of wat ook al. Dan is hy nog steeds bo die asymptoot, nê, want A is nog steeds positief, maar dis 'n dalende funksie. En dis die groot catch. Laat eksponensieel word beïnvloed deur A, is hy bo die asymptoot of onder hom, en hy word beïnvloed deur B. As B 'n heelgetal is, 'n 2 of 'n 3 of 'n 4 en of hy 'n breek is. Hy word daardeur beïnvloed. OK. So as A negatief is en B is groter as 1, dan gaan hy onder die asymptoot wees, maar dis dan basically 'n refleksie van daardie ene. OK, hy reflekteer hom heeltemal net om die onderkant. En as B groter is as 0, maar kleiner is as 1, dan is hy ook onder die asymptoot, maar dan is dit 'n refleksie van die breek wat positief is. So ek gaan hulle net so vir jou highlight, dat jy weet watter is refleksies. Daai ene en daai ene is refleksies van mekaar. En dan hierdie ene en hierdie ene is refleksies van mekaar. So eintlik al wat jy hoef te onthou is as B 'n heelgetal is, dan gaan hy styg. As hy 'n breek is, gaan hy daal. As A positief is hy bo die asymptoot, as A negatief is hy onder die asymptoot. Ok, eksponensieel het net een asymptoot. Die asymptoot is y gelyk aan q.
Ok, hoekom ek die kwadratiese funksie nou vir laaste gelos het? Hy is die een met die meeste hiccups. Ok, want hy het 3 standaardvorme, 3 vorme wat ons kan gebruik. En hoe hulle hom vir ons kan gee. Ok, nou die eerste een is hierdie kwadratiese 3 term enetjie wat ons ken. Nou uit hom uit, kan ons daai dingetjie faktoriseer, en dan kry ons x afsnitte. Ok, dit is wat hierdie ouetjie vir ons doen. Faktoriseer vir x afsnitte. Ja, dis mos nou as jy y 0 maak, dan faktoriseer jy hom en kry jy x afsnitte. Die tweede ding wat ons uit hom af uitkry, is die y afsnit. Nou, ons gaan dit nou ook neerskryf, maar ek hoop julle kan onthou wat julle verlede jaar ook geleer het. As jy die x afsnit wil hê, dan maak jy y 0. As jy die y afsnit wil hê, maak jy x 0. Nou kyk gou hierso, as jy x nou 0 maak om die y afsnit te kry, dan disappeer daai term en daai term. Elke keer. Maak nie saak wat A en B is nie, hy gaan elke keer weggaan. So jou y afsnit gaan altyd net C wees. So daarom gaan dit nie eers vir jou nodig wees om daai moeite te doen nie, want jy gaan leer, jy kry die y afsnit uit hierdie een uit en C is die y afsnit. Nou wil ek hê jy moet net vir my 'n lyntjie ooplos by hom. Ons gaan nog ietsie by hom skryf, maar ek wil eers hê ons moet na die volgende formaat skryf wat hy kan wees. Die tweede ene is die draaipunt formaat. Is daar iemand wat daai formaat herken? Soos wat lyk dit? Wat is daar gedoen? Wat? Vierkantsvoltooiing. OK. As jy daai ding se vierkantsvoltooiing doen, dan gaan jy hom in daai vorm hê. Right. Onthou julle as jy vierkantsvoltooiing gedoen en dan het jy ietsie uitgehaal en dan het jy op die einde 'n hakkie plus 'n getal, sluit die hakkie met 'n kwadraat en dan was daar 'n getalletjie wat buite die hakkie oorgebly het. Dis vierkantsvoltooiing. Right. Nou wat 'n mens uit hom uit kry, is die draaipunt. OK, en dis super belangrik vir ons in graad 11. Die draaipunt. Nou die draaipunt gaan wees negatief P. Onthou julle ons het nou ook gesê ons gebruik P as negatief by die hiperbool. Negatief P en kie net so. Dis jou draaipunt. Daar is jou x-waarde van jou draaipunt, dis die negatief waarde van P en daar is jou y-waarde van jou draaipunt. Nou om van daar na daar te kom, gaan jy vierkantsvoltooiing doen. Right, nou ek het nou al vir julle gewys ook. Ek gaan net geweer hierso skryf, maar die draaipunt van die grafiek van 'n kwadratiese funksie is in graad 11 vir ons ongelooflik belangrik. Die rede daarvoor is in graad 10 het jou grafiek so ietsie gelyk. Right? Dan was daai waarde daar. Was jou x afsnit, jou y afsnit, jou y afsnit, en dit was jou draaipunt. So jy het nie 'n ander draaipunt gehad nie. Dit was dieselfde. Maar wanneer ons in graad 11 kom, gebeur dit. Nou is daai jou y afsnit. En hierdie is jou draaipunt. Kan jy sien dat nou het jy jou draaipunt nodig. So jy het jou PQ vorm nodig. Maar al het ek soos regtig super baie moeite met julle gedoen met vierkantsvoltooiing, besef ek dat julle nie daarvan hou nie. Net soos wat ek nie daarvan gehou het op skool nie.
Maar, en niemand ooit daarvan hou nie, moenie worry nie, don't feel alone. Daar is lig in hierdie tonnel. Want jy kan uit daai 3 term ook iets van die draaipunt af kry. En dis die x-waarde van die draaipunt. Nou as jy die x-waarde het, dan kan jy hom net in die plek van x gaan invervang en jy die y-waarde het. Nou hoe jy dit doen is jy sê minus b op 2a. Nou kom, ek wys net gou vir jou hoekom alles bymekaar. Onthou julle die formule waarmee ons gefaktoriseer het. Onthou julle vir delta? Ja. Nee. Dink gaan die formule dan haal jy vir delta uit. Wat bly oor in jou formule? Minus b op 2a. OK. En dis die formule wat jy gebruik vir jou x-waarde van jou draaipunt. All comes together, né? OK. Right, so inderwaarheid gaan jy dalk nie eers vierkantsvoltooiing hoef te doen tensy 'n vraag jou verplig om vierkantsvoltooiing te doen nie. Want jy gaan p uitwerk met daai basically en dan net weet daar moet 'n minus bykom. En dan gaan jy daai waarde in vervang en q uitwerk en dan weet dis jou q-waarde. Wat? P is minus b op 2a met 'n minus by, as jy hom in die vergelyking gaan sit. Kyk, x is, p is net die x-waarde van die draaipunt. So onthou jy het 'n grafiek, x kan enigiets wees. Maar op daai punt is die x-waarde van die draaipunt. Is daai ding en dit is minus p. Is dit jou vraag? Jy gaan, wanneer ons nou die voorbeelde met dit gaan werk, dan gaan dit alles bymekaar kom vir jou, hoor. So hierdie is nou vreemd want jy het nou geen verwysingsraamwerk van 'n skets hoe dit werk of whatever nie. So ons het net nodig om hierdie teorie te hê. Want onthou, ek gaan julle nou in die diep kant ingooi na hierdie periode. Dis wat ons gaan doen oor funksies, dan gaan jy vraestelle begin uitwerk. Dadelik. OK. So jy het nodig hier om hierdie teorie te hê om terug te verwys na dit. As ek nou vir jou sê breek nie draaipunt, dan moet jy hiertoe kan gaan om te sê, okay, of ek moet vierkantsvoltooiing doen om die draaipunt te kry, of ek kan daai formule gebruik om die x-waarde van die draaipunt te kry wat p is, en dan kan ek hom invervang om die y-waarde te kry. Maar ek gaan jou help met dit, so ontspan. Okay, die derde vorm is y gelyk aan a hakkie x min x1, hierdie het julle in graad 10 gehad, x min x2. Okay. Kan jy hom onthou? Right. Wat 'n mens of waar mens hom gebruik is as jy albei die x afsnitte het. Right, so sê nou maar ek gee vir die skets en die kwadratiese funksie sny die x as by minus 2 en by 5, dan gaan jy daar in vervang minus 2 en dan gaan jy daar in vervang 5. So dit gaan basically wees x minus minus 2 wat x plus 2 word en dan x minus 5 wat dan net x minus 5 is. Dan gaan jy met mekaar maal, snavel, get everything back, maal jou a-waarde in en dan jy dan. OK. Ietsie baie belangrik wat ek wil hê jy moet oplet. Super belangrik. Alhoewel elke vorm anders is, het hulle al drie 'n a in. En dit is dieselfde a. So as jy a in daai vorm het jy ook a in daai vorm. En jy het ook a in daai vorm. Jy het die a. Nou hoekom dit belangrik is, dis een van die onbekendes wat jy gaan moet uitwerk, né? X en y gaan onbekend bly, ons worry nie oor hulle nie. Jy gaan a moet kry, b moet kry, c moet kry. Of a, p en q. Of a en dan gaan jy jou x afsnitte moet hê. Maar a is dieselfde by almal. Dieselfde a. Right. Is jy reg met dit? Cool. Kyk gou op die bord.
Daar is ons 'n reguit lyn grafiek. Jy hoef nou niks te skryf nie, jy kan nou net sit en bietjie kyk hoe al die goetertjies verander. So, die eerste ding, daai is die standaardvorm, is daar as jou A-waarde 1 is en daar's geen key-waarde nie. Nou kyk gou hoe verander hy as A verander. So as ek A5 maak, sien julle hoe styler het hy geraak, want dit beïnvloed hoe styl hy op en af gaan. Of ek kan hom 0.5 maak. So ja, gaan hy platter. Dis die helling wat beïnvloed word. Reg, dis wat A doen. So haal hom uit. Right, kom ons sê plus 2. Wat gebeur met jou key-waarde? Hy het jou, waar hy gesny het by die oorsprong, het hom 2 waardes opgeskuif en nou sny hy by 2. Onthou julle, ek het vir julle gesê, of ons het neergeskryf by die reguit lyn, dis die vertikale translasie, maar key is ook jou y-afsnit by die reguit lyn. Kyk. Kan hom ook vir jou minus 5 maak, kan skuif hy hom af. Julle kry die idee. Julle ken die reguit lyn, geen probleme daarin. Right down. Oops. Kyk. Kom ons maak eers daai in 1. Right. Daarso is jou standaard hiperbool. Y is gelyk aan 1 op x. Kyk, kom ons kyk wat gebeur as jou A verander, maak hom 5, sien jy, dan skuif hy verder weg. Dis nie iets wat ons help wanneer ons hom teken nie, hoor? Dis maar net om vir jou te wys. Minus 2, daar gaan hy in die tweede en die vierde kwadrant. Dis wat A doen. Okay, dis waar hy vir ons belangrik is wat se kwadrante. Right, kom ons sit 'n gewone 2 daarin. Kom ons kyk gou na key plus 3. Daarso skuif hy, kom ek vat hom net gou weer weg. Sy asymptoot is nou op die x-as. So dis y gelyk aan 0. As ek key maak plus 3, dan word my asymptoot opgeskuif, so y is gelyk aan 3 nou. Dis die waarde waarna toe hy neig, maar hy hom nooit gaan raak nie. Okay, dis wat key doen. Sit vir jou minus in, minus 4, dan skuif hy hom af. Okay. Kom ons sit gou p-waarde in, plus 2. Hier gebeur nou ietsie funky monkey, né? Kyk wat het ek ingesit. Ek sê plus 2, dan sou mens dink hy gaan 2 waardes regs skuif. Nee, maar hy skuif 2 waardes links. Want onthou, P werk met die omgekeerde, hy die minus by. So al staan daar plus 2, moet jy weet as hy alleen kom, is dit mos eintlik minus 2. So die grafiek skuif links. So kom insit minus 5, dan skuif hy 5 waardes regs. Ongelooflik belangrik hierdie, hoor? Baie belangrik. So net weer vir julle wys, plus 4, gaan hy links, minus 4, gaan hy regs. Okay. En dan as ek 'n waarde by P het en by Q het, dan het hy hom regs geskuif, 4 waardes, oor dit minus 4 is, en hy het hom 2 waardes opgeskuif. So Q, as hy plus 2 is dit op, as hy minus 2 is dit af. Dis net P wat omgekeerd is. In jou vergelyking staan daar x minus 4, maar as jy sy waarde alleen wil hê, so jy wil nou die asymptoot hê, dan gaan jy hom uithaal daar, dan sit x minus 4 gelyk aan 0, so dis x gelyk aan 4. So in plaas van elke keer daai sommetjie doen, jy kan elke keer die sommetjie doen, gaan jy weet, daar staan x minus 4, die asymptoot is x gelyk aan 4. Okay, jy gaan sien wanneer ons hom doen, dan gaan jy okay wees met dit. Nou, dis die hiperbool. Eksponensieel. Ek wil net gou daai enetjie vir jou wys, onthou julle ek het vir jou gesê, jou b-waarde kan nie 1 wees nie. Dis hoe jou grafiek gaan lyk, en dan is dit net 'n reguit lyn, want 1 tot die mag enigiets is net 1. Wat hy dan nou plus 4. Dus 1 plus 4, so almal gaan 5 wees.
So ek gaan 'n 2 daarin sit. Nou kyk net gou-gou wat gebeur as daar nie 'n p-waarde is nie, dan lyk hy so. As ek sê plus 2, dan skuif hy bietjie links, sien julle? Hy skuif in 'n mate links, maar dit is nie iets wat, dis nie 'n spesifieke punt op die grafiek wat ons kan gebruik nie. So neem net kennis, dis wat gebeur, jy hoef nie daaroor te dink wanneer jy kan nie sy p gebruik nie. Okay. Ons kyk gou na sy kie. As ek sê plus 3, sy oorspronklike asymptoot was gewees by y gelyk aan 0. Ons sê. As ek sê plus 3, dan skuif hy op, sy asymptoot is nou by y gelyk aan 3. As ek sê minus 5, dan skuif hy af, dan sy asymptoot nou by y gelyk aan 5. So daai is 'n belangrike een, nee, is my asymptoot, ek kan hom inteken. Nou die heel belangrikste deel wat ek nou vir julle gesê het. As ek hierso insit minus 2 tot die mag x. Laat ek dit net dalk hierso skryf. Okay, die van julle wat nie hier is, ek sal môre weer vir julle wys op die bord, want dit staan nou op die bord. Kyk, onthou my môre. Kyk gou hierso. Hierso is waar die triek in kom. By eksponensieel. As jy 'n vergelyking het, y gelyk aan minus 2 tot die mag x, dan moet jy verstaan en onthou dat daar nie staan minus 2 tot die mag x nie. Daar staan actually minus 1 maal 2 tot die mag x. Okay. So die feit dat daar minus staan, beteken jy het 'n a-waarde wat nie net 1 is. As daar so net staan 2 tot die mag x, is jou a-waarde 1. Maar as daar staan minus 2 tot die mag x, dan is jou a-waarde minus 1. Hoekom is dit belangrik? Kyk hier, as jy hierdie ding op jou sakrekenaartjie gaan tik. Jy sê hakkie minus 2, sy hakkie tot die mag minus 2, dan gaan jy kry 'n kwart. En dan tot die mag minus 1, dan gaan jy kry minus 0. En dan 0 gaan jy kry 1, en dan 1 gaan jy kry minus 2, en dan 2 gaan jy kry 4. Nou, as ek net gou blits vinnig vir jou daai kan skets. Dit lyk so. Uitkeer. Hierdie een is 'n grafiek lyk so. Toe dit minus 2 was dit 'n kwart. Minus 1 was minus 0. 0 was 1. 1 was minus 2. 2 was 4. Okay, jy weet nou die basiese kennis het van hoe 'n eksponensiële funksie lyk, 'n eksponensiële grafiek lyk. Wat is dit? En dis wat gaan gebeur as jy hom gaan gebruik as jou basis as minus 2. Jou basis kan nie negatief wees nie. As daar 'n negatief vooraan is, beteken dit jou a is negatief. Right. Hoe gaan julle dan nou op die sakrekenaar tik? Nou julle is baie gelukkig, ek het al vir julle vertel hoe gelukkig is julle met julle sakrekenaars. Maar as jy net gaan tik minus 2 en jou x se waarde in vervang, gaan hom in elk geval reg gebruik. So moenie daar stres nie. Maar sê nou ek was, dan sê jy getik het minus hakkie 2 sy hakkie tot die mag x. Dan separate jy hulle. Dan so minus wat net elke keer met jou antwoord maak. Dan gaan jy daai antwoorde kry. So jy gaan insit minus 2, 2 tot die mag minus 2 is 'n kwart, maal minus 1 is minus 'n kwart. 2 tot die mag minus 1 is mos 'n half, né? Negatiewe eksponente is breuke. Maal minus 1 gee vir minus 'n half. 2 tot die mag 0 is 1, 1 maal minus 1 is minus 1. 2 tot die mag 1 is 2, maal minus 1 gee vir minus 2. 2 tot die mag minus 2 gee vir jou 2 tot die mag 2 gee vir 4, 4 maal minus 1 gee vir minus 4.
Dan gaan jy grafiek so lig. Right, minus 2 gaan vir jou minus 'n kwart gee. Minus 1 gaan vir jou minus 'n half gee. 0 gaan vir jou minus 1 gee. 1 gaan vir jou minus 2 gee. 2 gaan vir jou minus 4 gee. Lyk daai bietjie meer soos 'n eksponensiële funksie. So as daar 'n negatief vooraan is, beteken dit, wat het ek nou vir jou gesê? Jou grafiek is aan die onderkant van jou asymptoot. Dis al wat dit beteken. Okay. Kom ons kyk hom gou hierso. So daar is ons minus 2 onder. As hy bo is, sien jy is 'n presies 'n refleksie. Presies. Okay. As hy 'n half is, ons het nou dit ook beteken. Hy is nog steeds positief, so hy is nog steeds bo. Maar dan is hy dalend. En as hy minus 'n half is hy presies 'n refleksie van hom. Sien jy dit? Net so, hy flip net onderkant toe. Weereens minus 'n half, jou basis is nie minus 'n half nie. Jou basis is 'n half. A is minus 1. Weet julle dit? So as hulle vir jou 'n eksponensiële funksie gee wat sê minus 3.2, dan gaan jy nie sê minus 3 maal 2 is minus 6 en dit gebruik as jou basis nie. Jy gaan sê 2 tot die mag whatever en jou finale antwoord maal met minus 3. Okay. Right, dan wil ek nog die parabool vir julle wys. Okay, verlede jaar het julle begin met die parabool, die kwadratiese funksie. Daar is sy standaardvormpie. Hy sny by die oorsprong, sy armpies gaan so met dieselfde hoeveelheid op, baie mooi, baie netjies daar gehad hy. En toe het julle hom vertikaal getransleer, so jy het byvoorbeeld minus 4 ingesit, dan kon jy hom mooi gefaktoriseer het, sien julle, daar is die verskil van twee vierkante, en jy gekry plus 2 en minus 2, dit was jou 2x afsnitte, easy peasy, het jy hom so gedoen. Onthou julle dit? Ek dink dit was nog 'n vraag in die eksamen ook. Right, nou, onthou julle ek het vir jou gesê, jy kan hom nie faktoriseer as dit is x kwadraat plus 4 nie. Kan jy sien hoekom? As jy faktoriseer, dan kry jy jou x afsnitte. Waar is jou x afsnitte? Daar is nie. Dus kom jy nie kan faktoriseer nie. Dus kom jy delta 0 is, as hy in daai geval is. Right, nou, ons kan nou ons middelste term insit. Dis wat gebeur as daar 'n middelste term is. Hy skuif hom ook links en regs. Weereens kan jy sien, jou y-afsnit is 4, baie mooi kan ons hom daar aflees. Jou draaipunt kan jy nie weet wat dit is nie. Nie uit daai vorm uit nie. Jy gaan of vierkantsvoltooiing moet doen, of minus b op 2a, daai storieetjie, om die draaipunt te kry. C en Q is nie dieselfde nie. Sien julle dit? Gaan jy dit onthou? Draaipunt is nie C nie. Q is nie die y-afsnit nie. Ja. Kan ek dit doen wanneer ons by daai vraag kom? Net kyk, daar's net 10 minute oor. Okay, wag, kom ons doen maar gou. So, kom ek wys gou vir jou wat is sy draaipunt is minus 2,5 en minus 2,25. So skryf dit gou daar neer dat jy onthou. Minus 2,5 en minus 2,25. Ek wil net hierso laat die wat nie is nie ook kan sien. Right? En die 3 term is x kwadraat
plus 5x plus 4, né? Dit het ek geskryf nou, ja. OK. Kom ons kyk gou hierso. Right, so as ons die draaipunt se waardes wou bereken het, dan sê die formule dis minus b op 2a, so jy gaan basically net sê minus 5 op 2 maal 1, en dan kry jy minus 5 op 2, en minus 5 op 2 is minus 2,5. Wat was hy veronderstel om te wees? Minus 2,5. Nou as jy die x-waarde van die draaipunt het, dan gaan jy net daai waarde vat, en hom invervang, so jy sê minus 2,5 kwadraat, plus 5 maal met minus 2,5, plus 4, en jy tik dit op jou sakrekenaar, nou kom ek doen dit net, Janelle, om jou te bewys, ek's reg, anders sê ek jok. Minus 2,5 sy die hakie kwadraat, plus 5 hakie minus 2,5 sy die hakie plus 4. Kyk, dis wat ek ingetik het. Right equal to minus 9 op 4 is minus 2,25. Kyk, sonder om enigstens vierkantsvoltooiing te doen. As ek vierkantsvoltooiing sou gedoen het, so ek gesê x kwadraat plus 5x, wat is die magic getal daarso? Die helfte van 5 gekwadreer, so dis 5 op 2 sy die hakie kwadraat, plus 4, en dan moet ek daai ding daar minus ook, so dis minus 25 op 4, né? Kyk jy na my nog op? Daai julle hierdie? Right, so ek sê die hakie, of ek begin die hakie daar, daai in se wortel, daai in se teken, daai in se wortel, so is net 5 op 2, sy die hakie kwadraat, 4 minus 25 op 4, geef my minus 9 op 4, so my draaipunt is minus P, en Q, en hy is veronderstel om te wees minus 2,5 en minus 2,25. So, kom my metode is werk. Kom net 'n hakie om 'n koördinaat te wys, daar is jou draaipunt net so. So daar's nie 'n meer reg of 'n minder reg manier nie. Hulle sal nie so sê jy moet Hulle kan jou op 'n manier verplig om vierkantsvoltooiing te doen. Dis hoekom jy moet kan vierkantsvoltooiing doen. Maar dit gebeur minimaal. OK, het julle dit? Right. Laaste dingetjie wat ons nou moet doen. Laaste dingetjie. Nou gaan ek vir jou huiswerk gee. Kyk. Julle het al verlede jaar met hierdie te doen gehad. Wie kan vir my sê wat is 'n definisieversameling? Al die moontlike waardes van x vir die grafiek. OK, so kom ons skryf hier daar moontlike x-waardes. Ek gaan nou met jou daaroor praat. En die waardeversameling is dan? Moontlike y-waardes. OK, julle nou, ek gaan hom nou as 'n voorbeeld gebruik, want sy gaan nie omgee nie, ek weet sy gaan nie. Jenna het laas jaar graad 11 wiskunde gehad. Nou, om die definisieversameling en waardeversameling te kan gee, moet jy sien waar die grafiek loop, om te kan dit doen, en obviously kan sy dit nie doen. Sy het letterlik die waardeversamelings en definisieversamelings van die grafieke uit haar kop uit gaan leer. Dit is hoe moontlik dit is, want dit is elke keer dieselfde. OK, as jy dink aan 'n reguit lyn, wat is die moontlike x-waardes wat hy kan kry? Ek praat nie die asse verwys nie na dit nie, ek verwys na die grafiek. So die grafiek loop van hierdie kant af op tot daai kant toe forever. So al die x-waardes wat jy kan invervang, min oneindig tot oneindig. Jy kan enige x-waarde invervang. So jy sê, die mooi wiskundige woordjie daarvoor is x is 'n element van reële getalle. Watter y-waardes kan hy bereik? Enigiets, van min oneindig tot by plus oneindig. Enige y-waarde. Wat is die waardeversameling van enige reguit lyn? Eie element van reële getalle. Dan kan mens gaan kyk na 'n so, jy het nou net in die Engelse klas gedoen. Jy kan gaan kyk na 'n kwadratiese funksie, 'n parabool. Sy x-waardes, enigiets van min oneindig tot oneindig. X is 'n element van reële getalle, maar sy y-waardes het 'n limiet, né? Want hy bereik 'n minimum en dan gaan hy op of hy gaan en hy bereik 'n maksimum en hy gaan weer af, né?
So as dit 'n positiewe grafiek is, gaan dit wees van jou draaipunt af, minus 8, tot by oneindig. Dis jou uitwaardes. Right. As dit 'n sad grafiekie was, dan sou dit wees van min oneindig tot by jou draaipunt. Dit is elke keer so jy kan dit leer, jy hoef nie eers te sien. 'n Hiperbool, wat ek kom geteken het, kom sit nou uit. As jy na 'n hiperbool kyk, hy begin, sy x-waardes is van min oneindig af tot by oneindig. Maar, daar is een waarde wat hy nie kan wees van jou asymptoot. So mens gaan sê, x is element van die reële getalle, maar x mag nie gelyk wees aan 0 nie, want in hierdie geval is my asymptoot by 0. As jou asymptoot by 5 was, dan sou ek sê, x nie gelyk aan 5. Wat se y-waardes kan hy hê? Van min oneindig af tot by oneindig, y is element van die reële getalle, maar daar is een wat hy nie mag wees nie, jou asymptoot, so jy gaan sê, y nie gelyk aan 0. As jou asymptoot by minus 4 gelê het, so jy gesê, y nie gelyk aan minus 4. Whatever. Dit is elke keer dieselfde. En jy kan dit nie doen nie, jy mors punte, want jy kan nie hierdie doen nie. Jy moet dit net gaan leer as jy dit nie kan sien. Eksponensieel, hy gaan altyd van, as dit 'n positief is, as A positief is hy van jou asymptoot tot by oneindig vir jou waardeversameling. Sy definisie versameling is op min oneindig tot oneindig, x-element van die reële getalle. Sy waardeversameling is van jou asymptoot af tot by oneindig. Maar jy sit nie jou asymptoot ooit in nie, hè? Want hy mag nie wees nie. Weet jy wat insluit en nie insluit nie? Okay. Ronde hakies sluit hom nie in die blok hakies sluit hom in. As dit 'n negatiewe grafiek is, dan gaan jou y-waardes wees van min oneindig tot by jou asymptoot. Asymptoot nie insluit. Dis dit wat waardeversameling en definisie. Okay. Right, jou huiswerk vir my vanmôre is, julle stem saam my mens moet wiskunde verstaan om dit te kan doen. Jy moet soveel, kyk hier, julle wat by die huis is, soveel verstaan. Die res moet jy gaan leer, okay? Hierdie blaaie, gaan leer jy, vanmôre. Ek raak so op, ek spoeg julle sommer. Jy gaan leer dit vanmôre. En dan sal jy sien, hierso vra ek, wat doen A, wat doen Q en wat doen P? Gaan skryf my, wat doen A? Wat doen hy by die kwadratiese funksie? Wat doen P, wat doen Q? En dan lees deur dit, jy sal sien by die hiperbool. Het ons nie by die simmetrie as, ons het nie vandag daaroor gepraat nie. Ons sal daaroor praat môre en wanneer ons voorbeelde begin doen. En los maar hierdie laaste blaadjie vir my, ons sal dit môre gou vinnig in die klas saam doen. Okay, maar die res jy moet dit ken, hoor? Okay.